God is hier tegenwoordig, laat ons bidden nader. Wie om roem, wie om noem, hier in hemel, Vader, kom Goeiedag. Ek steek vir ons die Christuskers aan om ons te herinner dat ons hier in Jesus Christus se teenwoordigheid by mekaar is. Hier waar ek nou hierdie opname maak en daar waar jy by die huis is of waar jy ook al alleen of saam met iemand na hierdie videoklip kyk. In geloof weet ons, Jesus is hier teenwoordig. Jesus Christus is daar by jou teenwoordig. Matteus 28 vers 20 is die geloofsverklaring waarmee ons begin. Jesus sê, en onthou, ek is by julle elke oomblik van tyd tot aan die einde van tyd. Dit boek 159 vers 1 sê, God is hier teenwoordig. Laat ons biddend nader, hier waar ons voor hom vergader. En dan wil ek jou graag groet met die seënbede wat in lied 159 vers 2 vir ons beskryf word. Die Here God skenk vir ons sy vrede, sy genade, en sy vergifnis. Ontvang dit in geloof en kom ons maak dit ons eie. Ons is hier in die NG Gemeente Katoe besig met 'n fokusreeks in hierdie lydenstyd. En ons gaan nou die vierde lydensweek in, waar ons saam met die kerk van Jesus oor die hele wêreld die lyding van Jesus Christus herdenk. Ons fokusreeks se titel is Lydenstyd is bevrydingstyd. Ek nooi jou om die teks in die hand te kry. Ons gaan saam lees uit Lukas 22 vanaf vers 24 tot 30. Jy kan 'n paar oomblikke nou stop en gou die Bybel kry sodat ons saam uit die Bybel as die lewende woord van God kan lees. Terwyl ons die woord van die Here op ons skoot oop het, kom ons tree met vrymoedigheid en gebed nader tot sy troon. Want alles wat skeiding gebring het tussen ons en God is weggeneem in Christus Jesus ons Here. So kom ons buig ons hoofde in gebed saam. Here, baie dankie vir hierdie geleentheid. Baie dankie dat ons nou so saam by mekaar kan wees, so virtueel. Dankie vir hierdie sosiale platform wat u woord vlerke gee en dit oor die hele wêreld neem. Daarvoor eer ons u. Dankie vir 'n erediens, vir by mekaar kom van medegelowiges. Dit is u wil dat ons vandag in u naam by mekaar kom. Here, ons vra vergifnis vir dit wat tussen ons en u staan, want u sê in Jesaja 59 vers 2, dit is julle oortredinge wat skeiding gebring het tussen julle en God. Letterlik 'n skeidsmuur gevorm het. En ons wil deur die soenverdienste van Jesus Christus hierdie sondemuur kom afbreek. Ja, deur die bloed van die lam. Vergewe ons asseblief al ons tekortkominge.
En soos David sê in Psalm 19, vergewe my die sondes wat ek onwetend doen, en ook daar die hardnekkiges wat ek weet ek nie moet doen nie. Bevry my daarvan sodat dit nie oor my sal heers nie. Dankie dat U ons sonde vergewe, nie omdat ons so voel of omdat ons so dink nie, maar omdat ons die Bybel glo. Want U sê vir ons in Micha 7, U gooi ons sondes in die diepsee. U dink nooit weer daarna aan nie en U gaan het nooit weer opdiep nie. U sê in Psalm 103, U verwyder dit so ver as die ooste van die weste. U is lankmoedig en genadig. Ons aanvaar ook U vergifnis in geloof. Heilige Gees, nie beheer van ons totale menswees, van ons kroontjie tot by ons toontjie. Nie beheer, Here, van ons gedagtes, ons routines, ons gedrag, die woorde wat uit ons mond uitkom. Ja, neem beheer, Heilige Gees, en stort Jesus se liefde in ons harte uit, sodat ons God kan lief hê met hart, siel en verstand, so ook ons naaste soos onsself. Dankie dat U in Romeine 5 vers 5 sê, dat U liefde deur die Heilige Gees oorvloedig in ons harte uitgestort het. Ons glo dit en ons aanvaar dit. Ons aanvaar Jesus se verlossing vir elkeen, ook vir my. Dankie dat ons nou as vrygespreekte, vrygemaakte volgelinge van Jesus in U teenwoordigheid kan kom. Seën ons so rondom die woord in Jesus se naam. Amen. Kan jy nog onthou, toe jy klein was, wat jy eendag gedroom het om te word, as jy die dag groot is? Ek kan onthou, ek wou baie graag 'n brandweerman geword het, sodat ek mense kan red. Want as ek hulle dan red, sal ek hulle held wees en sal hulle van my hou. Nou, voordat ek groter is, besef ek, dit was maar selfsugtige drome, want dit het nie gegaan oor die mense vir wie ek sou help nie. Dit het eintlik gegaan daaroor dat mense van my sou hou en vir my sou lief wees en dat ek in hulle oë 'n held sou wees. Dit het nie oor ander gegaan nie, maar oor myself. Letterlik 'n geval van ek eerste en ander tweede. Hierdie week se tema. Wanneer is ek groot? Let wel, nie in my eie oë of in ander oë se oë nie, maar wanneer is ek as volgeling van Jesus groot in sy oë? Kom ons lees uit Lukas 22 vanaf vers 24 tot 30. Met die klem op vers 25 en 27. Daar het onenigheid onder die disippels, die volgelinge van Jesus, ontstaan oor wie van hulle die as die belangrikste beskou moet word. Ek sien die prentjie. Petrus sê, ek dink ek is die belangrikste. Johannes sê, nee, ek dink dit is ek. Thomas dalk so kop onderste bo sê, kyk, ek mag dalk nou nie so voor op die wa wees soos julle nie, maar ek dink ek is daarom die gerekendste. En so stry hulle met mekaar oor wie as die belangrikste in die groep beskou moet word. Maar Jesus sê vir hulle, by die nasies is dit so. Konings speel oor hulle baas, en die wat gesag afdwing, laat hulle self weldoeners noem. Maar by julle moet dit nie so wees nie. Inteendeel, die belangrikste onder julle moet soos die geringste wees, en die een wat die leier is, soos die een wat dien. Wees die belangrikste, die een wat aan die tafel is, of die een wat bedien. Tog hy wat aan die tafel is, nie waar nie? Maar ek is in julle kring soos die een wat dien. Julle is die mense
wat in my beproevings altyd deur by my gebly het. Net soos my Vader 'n koninkryk aan my bemaak het, so bemaak ek 'n koninkryk aan julle, sodat julle in my koninkryk aan my tafel kan eet en drink en op trone sit om oor die 12 stamme van Israel te regeer. Ons lees net tot hier. Vers 24. Wat vind ons hier? Ons vind hier 'n gesindheid van ek is eerste, julle is tweede. En die resultaat van hierdie gesindheid, hierdie uitkyk, is uiteindelik onenigheid onder hierdie groepie volgelinge van Jesus. En in die beredenering lei verhoudings skade. Verhoudings kom onder spanning. Vers 25, Jesus se reaksie, as hy sien wat hier besig is om te gebeur. Hy sê, ek sê vir julle, by die nasies is het so, koning speel oor hulle baas en die wat gesag afdoen, laat hulle self weldoeners noem. Jesus sê vir hulle, in die politiek, heers mense vanuit 'n magsposisie oor ander mense, want dis tog wat gebeur. Die mense gee mandaat aan leiers om hulle leiers te wees. En so eien die leiers vir hulle self dan magsposisies toe oor ander. Ja, in die lewe is daar mos base en klase. En die baase dink, hulle doen goed en dra ander mense se belang op die hart. En dan is die vraag, is dit altyd so? Is dit regtig so, dat die baase, die leiers, regtig die mense wie hulle lei se belange voorop stel? Is hulle motiewe altyd so edel en so rein? Daar's mos 'n Engelse spreekwoord wat sê, power corrupts. Vers 26 en dan ook vers 27. Wie is die belangrikste, die een wat aan die tafel is of die een wat bedien? Doch hy wat aan die tafel is, nie waar nie, maar ek is in julle kring soos die een wat dien. Jesus sê vir sy disippels, by julle moet dit nie so wees nie. Hy sê, in teendeel. En wat doen Jesus? Jesus draai groot wees op sy kop. Hy sê, die belangrikste moet soos die geringste wees. Die leier moet die een wees wat dien. Die gas aan die tafel is wel belangriker as die bediende wat bedien. Maar, sê Jesus, tussen julle is ek die een wat soos die bediende julle bedien. En hiermee kom hier, sê Jesus, ek het vir julle 'n navolgenswaardige voorbeeld kom stel. Julle stry nou met mekaar oor wie die belangrikste. En Jesus weet natuurlik as rabbi, maar ook as die seun van God, is hy tussen hulle die belangrikste. Maar hy draai dit op sy kop. Hy sê, ek is tussen julle soos die een wat bedien. Wat is die praktiese implikasies hiervan vir Jesus se navolgers? En ek en jy is mos navolgers van Jesus Christus. Ons wat in hom glo en hom aangeneem het as ons saligmaker en ons verlosser. Wat sê implikasies van wat Jesus sê vir ons in die jaar 2021? Ek dink hier Jesus wil vir ons sê nie baas spelerige nie, maar eerder dienende leierskap. Ek dink hy wil vir ons sê daar is geen plek vir magsgebruik in die hart van Jesus volgelinge nie. Hulle is hulle van die grootste leiers in die land, in die gemeenskap
by die werk. In dienende leierskap is daar geen plek vir selfverryking nie. Want het gaan nie in die eerste plek oor jy nie, dit gaan oor ander. Ek denk Jesus wil vir ons sê, goeie mensenverhoudings is belangrik vir een leier. Een leier wat met een hart vol Jesus liefde sy of haar leierskapsrol opneem. Goeie mensenverhoudinge is en bly altyd vir een volgeling van Jesus die belangrikste oorweging. En ja, somtyds moet jy mense aanspreek, somtyds moet jy dalk ook vir mense sê, ons sien nie meer ons weg oop, dat jy by ons werknemer kan wees nie. Miskien moet ons mekaar aanpraat as leiers vir die mense oor wie hy aangestel is, of sy aangestel is. Maar in Jesus hart, vol liefde, is en bly nog altyd die wagwoord. Jesus sê vir sy disippels, ek is onder julle soos die een wat dien. Daarom kom sê hy eindelijk in soveel woorde, volg my voorbeeld. En daarom, liewe leiers, gee leiding, terwyl jy self een navolgenswaardige voorbeeld stel vir die mense die jy lei. Dat hulle kan opkyk na jou, dat hulle vir jou respect kan hê, omdat jy integriteit het. Jou ja is jou ja en jou nee is jou nee. Jy leef jou Christenskap. Jy steek nie weg dat jy 'n navolger van Jesus is nie. Jy soek reg en geregtigheid en skroom nie om dit wat verkeerd is uit te wys sodat dit reggestel kan word nie. Jesus se lyding bring bevryding. En daarom, liewe vriende, ons het nou meer as ooit leiers nodig wat met 'n Jesus hart diensbaar is teenoor diegene vir wie hulle lei. Kan ek dit weer sê? Ons het so dringend nodig in die politieke arena, in die ekonomie, in die maatskappye wêreld, in die regering, in die staatsdiens, in die privaat sektor. Leiers wat met 'n Jesus hart diensbaar is teenoor diegene vir wie hulle leiding gee. En dan 'n woord aan al die leiers. Enige persoon wat in 'n leiersrol is. Die Heer Jesus roep julle tot bekering. Laat vaar eie geregtigheid. Laat vaar selfverryking. Laat vaar die status wat saam met jou posisie gaan. En wees eerder 'n diensbare leier na God se hart. Volgens die voorbeeld wat Jesus self vir ons kom stel. Ons het nou nodig meer as ooit leiers wat voor God buig, voor sy gesag, want hy deel leierskap uit. Hy is ons ultimate leier. Ons het nou meer as ooit leiers nodig, wat hulle bekeer van selfsugtigheid, van 'n soeke na welvaart en eie belange, status, magsbeheptheid. Leiers wat met 'n Jesus hart lei, diensbaar, konsekwent, met integriteit. Vers 30 sê Jesus, julle sal eendag in my koninkryk aan my tafel kan eet en drink en op trone kan sit om oor die 12 stamme van Israel te regeer. Daarmee sê Jesus, volg my voorbeeld in diensbare leierskap. Maar daar gaan 'n tyd kom wanneer Jesus se volgelinge as die belangrikste gaste aan die bruilofsmaal van die lam sal aansit.
Daar gaan een tijd komen wanneer Jesus' volgelinge samen met Jesus gaan regeer vanaf zijn hemeltroon. Dan gaat het in elk geval niet oor leiers gaan nie, maar oor Jesus Christus, die koning van die koning, die leiers van die leiers, die een aan wie alle mag en gezag behoort, in die hemel en op die aarde. Tot dan, lieve vrienden, tot dan, lieve leiers, vind volgelingen van Jesus hulle groot wees in diensbaarheid. Hier by die NG Gemeente Katoe het ons een slagspreuk wat sê, ons is saam op reis met die Jesus hart. En dat is al vier kernwoorde: roeping, omgee, heling en diensbaarheid. Mag ons leiers wees en mag ons leidige leiers tot bekering kom en diensbare leiers wees. Leiers na Godse hart. Amen. In reactie op wat ons gehoor het die Heere vir ons sê in sy woordbediening, kom ons bid saam. Heere, ons wil vandag voor u kom buig. Ons wil erken dat u die leier van alle leiers is, die heerser van alle heerser, die koning van alle konings, die verheerlikte Seun van God. En wat een voorreg dat ons u navolgers kan wees. Ons bid vir ons leiers. Ons bid vir leiers wat met die Jesus hart diensbare leierskapsrol sal inneem in hierdie tyd. Ons bid vir leiers om tot bekering te kom, hulle wat korrup is, hulle wat wegkyk vir dit wat verkeerd is, hulle wat inpalm vir hulself, terwille van selfverryking, hulle wat magshonger geword het en die mag hulle korrup gemaak het. Ons bid vir ons leiers dat hulle verantwoordelik sal wees. Dat hulle u sal dien en u sal lief hee, en dat hulle daarom met die Jesus hart dienende leiers sal wees. Heere, ons moet bely, ons raak kwaad. Ons raak kwaad as ons hoor van leiers, wat hulle self verryk ten koste van die massas, wat sonder om te blik of te bloos, denk dat dit reg is om te vat. Leiers wie se mag, magsbeheptheid, na hulle koppe toe gegaan het. Hulle wat denk hulle is groot, en verdien in hulle grootheid sekere regte en voorregte. Heer, ons bid vir leiers wat op bekering kom. En as daar ook leiers is wat hierdie boodskap gehoor het in hierdie tekst, en wat moet bely, ek het gesondig, ek is nie die leier soos wat Jesus wil hê ek moet wees nie, mag daar echte, ware berou en bekering kom. Ons bid vir sulke leiers in die politiek, in die ekonomie, in munisipaliteite, in die maatskappye wêreld, in die privaat sektor, in elke sosiale sfeer van ons land. Mag ons een nieuwe verstaan van leierskap vind. In Jesus Christus se naam. Amen. Liewe vriende, vir die lidmate van die NG Gemeente Katoe, net een reëling dat direk na die uitspreek van die seën, kan hulle nog so 'n bietjie aanhang, en dan sal die aankondigings verskyn as ook die lys van lidmate wat in die week verjaar. Baie geluk aan allemaal wat verjaar, of hulle nou lidmate van die NG Gemeente Katoe is of nie, mag die Heere vir julle ryklik seën in hierdie komende jaar. Jy is welkom om nou saam te sing, en ons gaan saam met Piet Smit sing, die bekende lied 308, Neem my lewe, laat het Heer.
Mag my lewe spreek daarvan, of ek 'n leier is of 'n volgeling, dat ek met integriteit 'n volgeling van Jesus is. Jy kan luister of heerlik saam sing. Deel my lewe, laat het hier U gewy wees meer en meer. Laat my hart gedurig juich en van dankbaarheid getuig. Deel my hande maak of sterk, dienstbare, u goeie werk. Neem my voet, te skoei al hier, met bereidheid tot u eer. Neem my stem, en laat my sing, aan u Heere houde bring. Laat my mond die boodskap dra, hul sal vind wat na u vra. Neem my goud en silver hier, niks nou met my eie meer. Al my kennis en verstaan, my hart vir u tot troon, deur die gees wat in my woon. Rig my wil, gevoel en daad, altyd na die wyse raad. Neem my lewe, laat het hier, u gewy is meer en meer. Laat my hart gedurig juich en van dankbaarheid getuig. Ek wil julle graag seën. Ek wil julle seën met die seënbede van Matteus 28 vers 20. Jesus sê, onthou, ek is by julle. Elke oomblik in tyd, tot aan die einde van tyd. Vrede vir julle. Amen.